Sy is baie stil vanaand. Dit is my huiswerk, Ankel Dees. Dit moet baie moeilike huiswerk wees as sy so lank in 'n by is wat sy is. Ankel Dees sien my. Maar ek wil nie vir Ankel Dees met my familiedrama plan nie. Ek weet meer as wat sy dink. Toe my vrou Dottie land uitgevlug het en my seun Bompie gearresteer was, toe voel ek was in die middel van die chaos vasgevang. Dat gevoel of iemand my in twee geskeer het. Wat Ankel Dees daarmee gedeel? Die ding met familie is. Jou hart is jou grootste vijand. Sy wil hulle bystaan, maar sy weet ook, hy gaat probably vir jou breek. Onthoud sy het ook vir jou gesê het, 'n man moet kontrol vat van sy lewe. Ja, Ankel Dees. Nou, dis wat ek gedoen het. En kyk waar ons nou. Ek, sy, jou ma en jou soon-to-be baby broertjie. Die Here help 'n man wat homself help. Liefde en leed in